choice. Ek het mos ge-arrive rising hier in Hopetown. En kyk, die Hopetown het ook hierdie skuif deur wat ek het by my proper rising. Yes. Come on, Zikkels, jou yster. My home choice, so lyk dit. Come on, Zikkels, jou yster. Julle, ek voel weer soos 'n wat vrou. Nico rising en so aan. Daar is die televisie en so aan. Maar om so dan moet nou nie van my vra, Zikkels, wanneer kom ek hier Grassel 'n bietjie saam en so nie, asseblief. Die keer Grassel met die handsakkies kyk en soos ek sê is, wie gaan na my huis kyk? En nou ons het nou pas ingetrek. So ek kan nie nou al twee is nou op die lug of op die pad, dan breek hulle my property in nie. Nee, ek kan nie so lewe nie. Yes. So ons move, ons move. My home choice en daar is die badkamer. Stunning. Julle, kan ek nie nou hier inklim nie. Julle, ek voel soos 'n wat vrou. Nee, een ding, ek voel soos 'n wat vrou. Kom maar op so. Wat is die gasteplek nou? Oranje Rus. Oranje Rus, nee. Astron gastehuis is, hy is mos nou weer gereplace nou die dag, maar mense ken hom as Oranje Rus. Maar sy sê of vir my, hoekom het sis my nie die eerste keer geken nie? Sy skrik nou wat ek Nee, ek kyk, jy is nou normaal gedress. Jy sien daar jou aksie wat ek nou. Ek sê sy uitbreek sommer na die vleis toe. Hy groot bout. Julle, ek sal met die bourevleis los. Ek sal met die bourevleis. O, almal keer my nou net in my overall en so aan te. Ja, almal keer my in die overall en so aan. Maar ek is mos nou normaal gedress, so. Toe ken die sis my nie. Sy ken nie my spraakie, niks. Niks, niks. Maar ons sê wel 'n bietjie gou na die. As dit wat is die? Wie ek? Ek is in my baan, hoor, ek word glad mevrou genoem. As sy weer Ziza nie, van sy noem my Zikkel, sy het al net gesê Ziza, maar nou sit sy met mevrou. Kom aan, en dis hoekom ek voel soos 'n wat vrou. Dis hoekom ek voel so, hoor julle nou self daar. Hoor is die hy ding? As wie is die ramne? Ja. O, jene, my voete is nou nat. Nee, ek wil self loop pluk. Ek wil self soontoe. En dit reën ook hierso. Ai, jene. Amper sê ek, die werker moet ons sommer haar skoene gee. As jy nie. Maar bring gou my skoene mos daar, dan my asseblief tog. Julle, en dis hoekom ek voel soos 'n wit vrou. Ja, nou 'n bietjie na hier lemoene toe. Nee, so kan dit nie gaan nie. Ek gaan nou na hier lemoene toe. Ek wou net vir my skoene, ek is nou nie my sokkies in. Ja, ek is in my sokkies in. In my sokkie, everywhere. Dankie, dankie. Jo, maar dis vinnig. Ek gaan self na die lemoenboom toe. Is dit 'n suurlemoenboom? Of is dit 'n gewone boom? Guys, kom ons gaan. Hoe maar die view lyk stunning. Dis hoe die weather lyk hier in Hopetown in. Ek hoor in Pretoria West daar in my woning reën dit net so baie. Julle, kykie. Ek wonder kan 'n mens pluk of wat gaan hier. O, julle. Ja, vir my saamvat en nou myself. Suurlemoen. Wiele, toe ek in Douglas is gewees het nou 2 weke terug, toe is daar weer 'n onkerneetboom. Toe gee daai meneer vir ons klomp vir my klomp onkerneet om huis toe te vat. Ek moes net vir julle ook gewys het van die onkernete wat hy vir my 'n sak onkernete gegee het. En hier is nog weer lemoen, suurlemoenboom. So hier is weer lemoene. Come on. Nee, een ding. Een ding. Hoor die George se mense. George. Knysna, Oudtshoorn, daar is. Ek sien vir julle die naweek. Is mos vandag Donderdag, die 25ste. Waar is die 25ste se mense? Kom as julle dan so stil. Yes. So ek sien vir julle van môre af, die 26ste, van Vrydag af môre sien ek vir julle. Ja, so ek is nog hier in Hopetown. Ek loop nou hier in die gasteplek, gaste ja, so 'n bietjie rond en so aan te 'n bietjie kyk waar ruk dit en waar skud dit. Hier is die braai area en so. Ja. Maar stunning, stunning plek. Ja. Ai, wie julle met jou grasse sal het nou so geniet het hier. En wie julle wou saam gekom het. Maar toe sê die ou ook, wie gaan na die huis kyk en wie gaan na die handsakkies kyk? En wie kan na jou handsakkies en rugsakkies beter as 'n ouer kyk? Wie? Wie? En kyk ons, Boeta is nog baie klein. Boeta is nog 17. So Boeta is nog 'n jong blaartjie. So ek kan nie die handsakkies by Boeta los nie. Ek kan nie die handsakkies by Kokstad los nie. Ek kan nie en ek kan nie my deur sluit nie. En kyk, Boeta is mos nou half hoe ek wil nie, hy is nie gekwessie. Boeta begin soek ook nou na groen blare. So ek kan nie nou laat Boeta in my property bly en terwyl ek die Jack Russell op die pad is en die handsakkies is nou ek weet nog nie waar kan ek die handsakkies los, ek weet nog nie. So ek dink nog maar wat ek kan doen. Dat die Jack Russell ook so saam met my kan 'n bietjie uit. En hy wil graag, maar aan die ander kant sê hy ook ons moet eers 'n regte standvastigheid kry van die handsakkies se storie in die huis. Van hulle breek deesdae mense plekke in en ek is 'n nuwe inkomer van die plaas af. So ek is nou eintlik kwesbaar. Iets soos hy. Maar ja. So asseblief mense, moenie vir my vra nie, daar is so baie wat vra. Sikkels, waar nou gaan die Jack Russell? Ons weet, ons ken nie hoekom sy nie warms. Maar my oom Joyce, hier is die garage ook sommer net hier by my. So enige iets wat ek nodig het, kan ek garage toe gaan. Ek het reeds vir my vanoggend 'n paar biltongstukke gekry. Ek kan nie my dag sonder vleis begin nie. Ek is amper soos 'n roker. 'n Roker kan nie sy dag begin sonder 'n sigaret nie. So ek kan nie my dag sonder 'n stukkie vleis begin nie. So toe het ek weer vir my 'n ou biltong dingetjie gekry. Ek het ontbyt gehad, maar my biltong ding moet by wees. Yes. So ja, we moving forward. Julle maar staan. As jy wil so 'n bietjie 'n wegbreekkans, as jy 'n wegbreekkans wil hê of kry, kom na die gasteplek toe. Oranje Rus. Kom. As jy in jou handsakkies, jou Russell die Rottweiler so 'n bietjie wil 'n wegbreekkans hê, as die regte plek vir julle. Die suurlemoene ook. So jou handsakkies kan heel wat net suurlemoene eet. Yes. Julle, dit lyk amper soos 'n plaas affair. Ek verlang sommer nou weer plaas toe met die look. Van kyk daar, so daar is die lane en so aan te. Yes, must move. We moving forward. En daar is die gaste plekkie. So ek gaan nou daar in. Ek gaan nou daar in. Kom aan, Zikkels, jou eyster. Gelei van voor en agter. Ook is nou moeg geloop. Ja.